Baie welkom aan jou by hierdie erediensuitsending van die Gereformeerde Kerk Bellville Oos. En ons gebed is dat hierdie aanbidding van die Here, ons ontmoeting met hom, vir hom 'n verlustiging sal wees en dat ons as sy kinders hom aanbid met oorgegewe harte en met groot blydskap. Ons wil graag vanoggend ons virtuele blomme gee vir Hilda Willemse. Sy is nou al 'n geruime tyd in die hospitaal, sukkel met haar gezondheid. En ons gee hierdie blomme met die bede, dat die Here vir haar sal dra, en dat die Here ook vir haar, as dit sy wil is, spoedige beterskap sal gee. Nou donderdag aand is die sakrament van die doop bedien aan Aria Wolfhard. Dit is die dogtertjie van George en Adrie Wolfhard. Is 'n besonderse geleentheid waar daar ook drie ouma grootjies teenwoordig was. Ouma Bernice, ouma Gree en ouma Babs. En dan ook die oupas en oumas. Etienne, Adrian Skeres en ook George en Anaret Wolfhard. Nou ons gaan vanoggend vir jou opname hiervan speel en ons wil vir Adrie en George en hulle hele familie werklik sê ons deel in julle dankbaarheid en vreugde voor die Here. Ons herinner u ook net aan ons aandbijeenkomste, dit is op Zoom. Tijdens hierdie aandbijeenkomste leer ons hoe om die vreugde van ons leven met ander mense te kan deel, namelijk een nieuwe en herstelde verhouding met die Here. Moet dit nie mis nie. Kom, rus jouself beter toe, sodat die Here jou ook kan gebruik in sy koninkryk. Dit is vanaand om 6:30. Die adres is in die boodskapper. Ons verklaar nou saam met mekaar dat ons hulp is in die naam van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het. Geliefde is in ons Here Jesus Christus. Genade, barmhartigheid en vrede. En dit kom van God ons Vader. En van Jesus Christus ons Here deur die kragtige werk van die Heilige Gees. Amen. Ons lofsang vir oggend is die pragtige en besonderse lied 512. Ons sing daarvan vers 1, 2 en 3. En dit dra die besonderse titel van Nader my God by U. Want dit is wat ons ook nou wil doen. Lied 512. Vers 1, 2 en 3. Thank you.
ons doen nou saam belydenis van ons christelike geloof. En vanoggend gaan ons dit doen aan die hand van die baie besonders en baie mooi geloofsbelydenis van Hosea. Ons glo in een God, die Almachtige Vader, die Skepper van hemel en aarde, van alle sigbare en onsigbare dinge. En in een Here Jesus Christus, die eniggebore Seun van God, voor al die eeuwen uit die Vader gebore. Hij is God uit God, lig uit lig, ware God uit ware God, gebore, nie gemaakt nie, een in wese met die Vader, deur wie alles tot stand gekom het. Hy het ter wille van ons mense en ons saligheid uit die hemel neergedaal en het deur die Heilige Gees uit die maagd Maria vlees geword. Hy het mens geword. Onder Pontius Pilatus is hy vir ons gekruisig. Hy het gelei en is begrawe. Op die derde dag het hy opgestaan volgens die skrifte en hy het na die hemel opgevaar. Hy sit aan die regterhand van die Vader en hy sal met heerlikheid terugkom om die lewendes en die dooies te oordeel. Aan sy koningskap sal daar geen einde wees nie. Ons glo in die Heilige Gees, wat Here is en lewend maak. Hy gaan van die Vader en die Seun uit, en hy word saam met die Vader en die Seun aanbid en verheerlik. Hy spreek deur die profete. Ons glo aan een heilige algemene en apostoliese kerk, ons bely een doop tot vergifnis van die sondes. Ons verwag die opstanding van die dooies en die lewe van die toekomstige bedeling. God het sy verbond van genade met ons en ons kinders gesluit en as teken daarvan het hy vir ons die doop gegee. Kom ons wees nou getuies van klein Aria se doop. En dan deel ons ook in die vreugde en die dankbaarheid van drie ouma grootjies, oupas en oumas, maar ook ouers wat in gehoorsaamheid vir oggend hulle kind bring om gedoop te word. Goed julle, ons is vanmiddag hier in die huis van George en Adrie vir 'n baie besonderse gebeurtenis. En dit is die doop van hulle eerstelinge dogtertjie, klein Aria. En nou is hulle ook so bevoorreg om vanmiddag hier drie ouma grootjies te hê. 'N ongelooflike seën vir julle. Ouma Babs, ouma Bernice en dan ook ouma Greë. En dan saam met hulle daar agter sit oupa George en Anaret, oupa en ouma en heel agter Adrian en Nettie. Ek dink ons besef vanmiddag hoe geseend ons is, né? Dat ons vanmiddag hier die trou van die Here kan sien in geslagte. En ons is so dankbaar ook dat die oupas en oumas, maar ook julle as oupa ouma grootjies hierdie geleentheid saam met Adrie en saam met George mag beleef en mag dit wat hier gebeur julle stem tot groot dankbaarheid teenoor die Here. Kom ons luister in die eerste plek net 'n bietjie na wat is die betekenis van die doop? Dit is nie net van belang vir klein Aria en Adriele nie, maar ook vir ons, want ons is almal gedoop. Nou, by elke doopgeleentheid, kan ons sê, maak ons eintlik in die eerste plek 'n geweldige belydenis. Ons bely dat ons in sonde ontvang en gebore is, dat ons onder die toren van die Here staan en dat ons nie in die koninkryk van God kan inkom as ons nie weer gebore word nie. Maar daarmee saam bely ons vanmiddag ook met groot blydskap en groot dankbaarheid in ons hart dat dit juis God is wat hierdie stikkende verhouding tussen ons en hom herstel het. Dat hy
ons te hulp gekom het. En die Here doen dit deur wat die Bybel noem sy genade verbond is sy met ons en ons kinders. Reeds vir Abraham, die vader van al die gelowiges, het die Here gesê, en luister wat die mooie die Here vir hom gesê. Hy sê, ek bring 'n verbond tot stand tussen my en jou en jou nageslag in al hulle geslagte. Dis 'n blywende verbond. Die Here sê, ek sal jou God wees en ook die God van jou nageslag. En in die Ou Testament was die teken van hierdie verbond wat die Here met ons en ons kinders sluit, was die teken die besnydenis. Maar nadat ons Here Jesus Christus hierdie verbond in sy persoon en deur sy versoeningswerk absoluut bevestig het, het hy vir ons die doop gegee. Die doop as 'n teken van God se genade verbond met ons. En wat beteken die doop? Ons sal vanmiddag weer hoor dat Aria word gedoop in die naam van die drie enige God, Vader, Seun en Heilige Gees. En dit sê so baie. Die Here bevestig in die eerste plek in die doop dat hy ons kinders, klein Aria, in sy verbond opneem. Haar omarm as sy kind. Die Here sê in werklikheid vanmiddag vir haar, jy is my, jy behoort aan my. Maar verder word ons ook gedoop in die naam van ons Here Jesus Christus. Ons word aan Christus verbind, dat ons sondes afwas deur sy bloed. Maar die doop daarin beloof die Heilige Gees ook, dat hy in klein area wil woon, in haar wil werk, en haar ook al meer wil vernuut na die beeld van ons Here Jesus Christus. Dis alles beloftes wat die Here ook aan ons maak in die doop. En dan is die doop uiteraard die inlywing in die kerk van die Here. En dit bly 'n oproep aan ons allemaal wat gedoop is. En hierdie Here wat so genadig is teenoor ons, om lief te hê, om te dien, om te volg elke dag van ons lewe. Ek het 'n dogter wat die spreekwoord het, pa, ek moet weer my doopfoto gaan uithaal. Waarmee sy sê, ek moet weer teruggaan op my wortels, die fundament van my lewe. En ek dink dis wat die Here hier sê. Hy gee vir haar wonderlike fundament in haar lewe, waaraan sy kan vashou, waarop sy kan bou elke dag van haar lewe. Jou kinders van gelowige ouers, soos klein Aria, moet gedoop word, omdat die Here reg van die begin af nie kinders uitgesluit het, maar juist ingesluit het in sy verbond. En daarom kry ons in die Nuwe Testament dat as ouers tot geloof gekom het, hulle kinders ook saam met hulle gedoop is. Want die Here sluit ook ons kinders in sy verbond met ons. En al verstaan klein Aria nie wat vandag hier gebeur het, neem dit niks weg van die geldigheid van die Here se beloftes aan haar. Ek dink dit beklemtoon in werklikheid dat dit die Here is wat die initiatief neem, dat dit die Here is wat eerst na ons toe kom. Ons omarm sê, jy is my, dat hy uit vrye genade sy hande om ons slaan en sê, al is jy nog 'n babietjie, jy is reeds myne, ek gaan die lewenspad saam met jou loop. En daarom vra die doop van ouers om werklik hulle kinders so op te voed dat hulle hierdie Here kan leer ken. En dit is ook die verantwoordelikheid, George en Adrie, wat julle vandag op julle neem, om haar so te begelei, die geloof vir haar so te moduleer, dat sy saam met julle haar Here wil dien en vereer.
Nou, George en Audrey, jullie het nou gehoor wat er ryk betekenis die doop het. En dat die Here ook vir Aria wil doop, omdat hy sy verbond met haar wil bevestig. Hy wil vir haar een teken gee waarin sy altyd kan vasthou. En daarom moet ons dit vir hierdie doop nie maar uit gewoonte doen of bygelowigheid nie. En dat dit bekend kan wees dat dit julle gesindheid is, vra ons julle om op die volgende vraag nie te antwoord. Hoewel ons kinders in sonde ontvanging gebore is en daarom aan allerhande ellende, ja, aan die verdoemenis self onderwerp is, bely julle nogtans. Een klein Aria, julle dogter, in Christus geheilig is. En daarom, as sy eiendom, as lidmaat van sy gemeente behoort gedoop te wees, bely julle dat die leer van die Ou en Nuwe Testament, die leer van die verbond, wat ook in die belydenis van die kerk vervat is, en in die kerk geleer word, dat dit die ware en volkome leer van die saligheid is. En beloof julle en neem julle julle voor om die klein area van wie julle die pa en die ma is, om soos wat sy groter word, en daarom oor hierdie dinge te praat, maar hiervan te vertel ook van hierdie dag in haar lewe, so dat sy die liefde van die Here vir haar werklik kan leer ken. Met George en Adrie, wat is hier op julle antwoord? Ja. Ons gaan nou die doop bedien aan Aria en dan vra ek dit dat sy nou asseblief ingebring word. Met Aria Wolfhard, ek doop jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Kom ons verheerlik die Here deur te sing van sy verbondsbeloftes aan ons. Dit is skrifbreiming 11:2, ons sing daarvan vers 1 en vers 2. Nou vir ons wat hier is, wil ek net die eerste vers se woorde lees. Het kom uit die Bybelboek Jesaja, waar die Here sê, O Jakob, hoor nou luister, o Israel, gee aan. So sê die Here Skepper, jou maker in sy krag. Jy hoef nie bang te wees nie, want jy behoort aan my. Ek roep jou naam, o vrees nie, jy is myne, jy is vry. Dit is skrifbreiming 11:2 vers 1 en 2. Thank you.
Ek gaan nou vir ons een gebed doen. En ek vra al twee die oupas en oumas om by hulle kinders te kom staan, sodat ons saam met hulle en ook vir hulle kan bid asseblief. Kom ons bid nou saam. Onze hemelse Vader, ons staan voor U in totale verwondering. Ons soek in werkelijkheid na woorde as ons probeer beskryf, probeer weergee van hoe ons U genade oor ons waardeer. Ons dank U Here dat dit U is wat ook na klein area kom om vir haar te sê, jy is myne. Dat jy aan haar wonderlike beloftes gemaak het. Beloftes van verlossing. Beloftes van die wonderlike inwoning en werk van die Gees. Ons dank Here dat soos wat ons middag hier by mekaar is, ons allemaal draars is van hierdie beloftes van U. En daarom kan ons nie genoeg ons dank aan U toebring. En ons gebed is, Here, kyk diep in ons hart, as ons maar in verwondering en in dankbaarheid voor U staan en sê, U is ons Here. U is ons God. Ons dank U Here dat George en Adrie ook vandag vir Aria kon laat doop en dat hulle haar kan gaan groot maak as 'n draer van U beloftes. Dank U vir dit wat dit vir hulle beteken as ouers. En ons gebed is Here dat U hierdie kindjie dat U haar as vader sal omarm elke liewe dag van haar lewe. Dat sy ook deur die werk van U Gees, U sal lief hê met haar hele hart. Dat sy in Jesus Christus mag jubel as haar Here en haar verlosser. En mag sy U tegemoet leef in vrede en in blydskap. Ons wil bid dat U vir George en Adrie sal seën as hulle haar moet gaan grootmaak. Mag sy in haar pa en haar ma so oë en stem liefde vir die Here sien en hoor. Geef vir hulle wysheid om haar reg te kan lei. En die Here seën hulle as ouers, dat hulle ook mag beleef hoe U die geloof in die hart van hulle kind werk, hoe hulle kind kom om U lief te hê met haar hele hart. Dankie vir U trou wat ons sien vandag in geslagte. Here, U is vir ons goed. En daarvoor eer ons U en wil ons U verheerlik. Ons bid dit om Christus ontwil. Amen. Nou, ons het die gebruik in ons gemeente dat die sisters aan elke kindjie wat gedoop word 'n Bybeltjie gee. Die naam voorin, die datum voorin, as simbool gemaak haar groot met die woord van die Here, dat sy die Here kan herken. En ek gaan vir oupa George vra om George en Adrie haar Bybel te gee asseblief. George en Adrie, ons as grootouers bid vir julle vir krag en wysheid vir die enorme belangrike taak wat julle opgelê is. En as julle kompas, die lewende Here, kan dit goed gaan. Baie geluk.
Met baie dankie. Ons thema vir die woordbediening in ons eredienste as ook in ons dagoordenkings vir die volgende paar weke is leef en bring hoop. Leef en bring hoop. En kom ons lees daarom vanoggend saam uit Romeine 5 waar Paulus op 'n baie treffende wyse ook skryf oor ons lewende hoop as kinders van die Here. Romeine 5, lees vanaf vers 1 tot 11. God het ons nou vrygespreek deurdat ons glo. Daarom is daar nou vrede tussen ons en God deur ons Here Jesus Christus. Deur hom het ons in die geloof ook vrye toegang verkry tot hierdie genade waarin ons nou vas staan. En ons verheug ons ook in die hoop om deel te hê aan die heerlikheid van God. Dis egter nie al nie. Ons verheug ons ook in die swaar kry, want ons weet swaar kry kweek volharding. En volharding kweek egtheid van geloof. En die egtheid van geloof kweek hoop. En die hoop beskaam nie, want God het sy liefde in ons harte uitgestort deur die Heilige Gees wat hy aan ons gegee het. Toe ons nog magteloos was, het Christus immers reeds op die bestemde tyd vir goddeloses gesterwe. 'N mens gee tog nie sommer jou lewe prys nie, selfs nie vir 'n regverdige nie. Ja, tog vir 'n goeie mens sal iemand miskien nog die moed hê om te sterwe. Maar God bewys sy liefde vir ons juis hierin, dat Christus vir ons gesterf het, toe ons nog sondaars was. Aangesien ons nou vrygespreek is op grond van sy versoeningsdood, staan dit soveel vaster, dat ons deur hom ook van die straf van God gered sal word. Aangesien ons toe ons nog vyande was, deur die dood van sy seun met God versoen is, staan dit soveel vaster, dat ons, nou dat ons versoen is, deur die lewe van sy seun gered sal word. Maar dit is nie al nie. Ons verheug ons ook in God deur ons Here Jesus Christus, deur wie ons nou die versoening ontvang het. Ek wil graag vers 2 en 3 weer vir ons lees waar Paulus nou skryf oor ons vaste en lewende hoop. Hy sê ons verheug ons ook in die hoop om deel te hê aan die heerlikheid van God. Dis egter nie al nie. Ons verheug ons ook in die swaar kry, want ons weet swaar kry kweek volharding, en volharding kweek egtheid van geloof, en egtheid van geloof kweek hoop. En die hoop beskaam nie, want God het sy liefde in ons harte uitgestort deur die Heilige Gees wat hy aan ons gegee het. Die Here maak van sy gelowige kinders skatryk mense. In Romeine 5 vertel ons so mooi van ons rykdom as gelowige kinders van die Here. God het ons in die heel eerste plek, so skryf Paulus, vrygespreek omdat ons glo. Weet jy, ons vryspraak deur God in ons Here Jesus Christus staan in ons lewens uit soos 'n helder lig baken op ons lewenspad. Dit is in Christus 'n afgehandelde saak. God het ter wille van Jesus Christus al ons sondes en ons sondigheid vergewe.
Hy het ons vrygespreek voor hom. In die tweede plek, sê Paulus, het ek en jy ook nou vrede by God. Daar is vrede tussen ons en God. Want dit is God self wat in ons Here Jesus Christus daardie vyandskap tussen ons en hom tot die einde gebring het. Dis hy wat in Jesus Christus ons verhouding met hom weer in orde gebring het. Dit 'n nuwe verhouding gemaak het, 'n verhouding nou van liefde, van vriendskap, van omgee, van vrede. Weet jy, en dit gee uiteraard ook in 'n mens se hart wonderlike innerlike geluk en innerlike vreugde. Maar dan skryf Paulus in die derde plek, en so berei hy uit op hoekom ons skatryk is. Hy sê ons het in die derde plek ook deur ons Here Jesus Christus nou vrye en feestelike toegang tot die Here. Dag en nag is die pad na God toe vir jou en my oop. Persoonlik kan ek en jy na God toe gaan en net by hom gaan stil word en net kind wees by hom. Dag en nag kan ek en jy met hom praat. Ons kan met hom praat oor die vreugdes in ons lewe, oor ons hartseer en pyn. Ons kan van hom raad vra, ons kan om leiding vra. Ons kan vra vir sy versorging. Ons kom vra, Here, gee vir my geloofsgroei. Gee dat ek al nader en nader na U toe sal groei in geloof en vertroue. Want die pad is oop. Ek en jy kan na God toe gaan. In die vierde plek, sê Paulus, is kinders van die Here ook werklik blydskapsmense. Nou is die vraag, maar waaroor is ons dan bly? Verseker is ons bly oor die drie fees van ons lewe waarna ons so pas gekyk het. Bly oor ons vryspraak voor God. Ons is bly oor die vrede wat ons nou by God het. Ons is bly oor die vrye en feestelike toegang wat ons tot die Here het. Want dit maak ons lewe so skatryk. Het dit jou ook net nou in die doopbediening opgeval? Hoe 'n ryk lewe die Here ook aan klein Aria beloof het. Mens kan amper sê, dis 'n lewe van genade op genade. Dit is wat die Here aan haar beloof het. Mens sukkel amper om dit onder woorde te bring. In die doop het die Here ook aan haar 'n teken gegee dat al sy beloftes van versoening, van vrede, van 'n verhouding met God, dat daardie beloftes waar is, dat sy daarop kan reken, omdat hy 'n getroue God is. Wat 'n voorreg is dit dan nie ook vir haar om met hierdie beloftes te kan lewe nie. Sy kan elke dag van haar lewe reken op hierdie beloftes van die Here, omdat hy sy beloftes waar maak. Maar wat 'n voorreg is dit dan nie ook vir julle, Adrie en George, dat julle vir haar kan vertel
van hierdie dinge. Dat julle haar kan vertel van die vryspraak voor God, van die vrede met God, van die vrye toegang wat sy tot die Here het. Wat 'n voorreg is dit nie, dat julle hierdie dinge ook vir haar kan moduleer, en dat sy dit ook so kan leer ken, deur dit te sien en te hoor, vanuit julle lewe as gesin. Gaan doen dit met toewyding. Gaan doen dit ook met ontsettende blydskap in julle hart. Want onthou, klein Aria is 'n genadekind van die Here. En daai kindjie het hy aan julle toe vertrou. Dis sy geskenk aan julle. Hy sê, laat sy my leer ken. Neem haar saam in 'n lewe van groot geloofsblydskap. Nou skryf Paulus in Romeine 5 dat ons blydskap nog meer behels as net die vryspraak voor God, as die vrede by God en daar die vrye toegang tot die Here. Luister wat skryf Paulus in vers 2. Hy sê, ons verheug ons ook in die hoop om deel te hê aan die heerlikheid van God. Hoor jy? Om deel te hê aan die heerlikheid van God. Christen gelowiges is daarom mense wat bly is oor die toekoms. Hulle leef met 'n absolute versekerde verwagting om deel te hê, en hoor nou weer, aan die heerlikheid van God. God wil jou in sy heerlikheid laat deel. Kan jy jou 'n groter genade indink? Dit gaan eintlik 'n mens se verstand te bowe. Dit is wat God wil doen. En Paulus sê, daaroor verbly ons, verheug ons elke dag van ons lewe. Weet jy, as gelowiges straal ons hier nog maar min uit van God se heerlikheid. Jou, die sondes in ons lewe verduister nog so dikwels ons skoonheid en suiwerheid as 'n nuwe skepping, as 'n nuwe mens in Jesus Christus. Dit is mos nie lekker om in jou eie lewe en in ander se lewe dit te sien nie. Dit is selfs pynlik vir 'n mens. Maar ons hoop, ons versekerde toekomsverwagting is dat God eendag aan ons die volle heerlikheid sal skenk. 'N heerlikheid, so skryf Paulus in 1 Korintiërs 2, wat 'n oog nie gesien, wat 'n oor nie gehoor en in geen hart opgekom het. Dit, so 'n heerlikheid, het God bestem vir sy kinders. En sien jy, hoop bring daarom blydskap in 'n mens se lewe. Hoop, hierdie vaste toekomsverwagting wat ons het, maak dat ons God se lof wil besing en bly besing, want ons weet dit kom vas en seker. Maar gelowiges is nie net bly oor die toekoms nie. Hulle is ook bly oor die hede. Ons lewe van hier en nou. Ook ons lewe met al sy gebrokenheid, met sy stryd en sy pyn. Luister wat skryf Paulus verder. Hy sê, ons verheug ons ook in die swaar kry.
ons verheug ons ook in die zwaar kry. Ja, en dit is verstommende woorde, nie waar nie? Hierdie woorde, hierdie stelling, sê die ongelowige, is eenvoudig loutere onsin. Blydskap en swaar kry, vra hulle. Nee, sê hulle. Hulle sê, daaroor kan jy net huil. Daar is nie so iets soos blydskap en swaar kry nie. Die Christen gelowige, hy weet dat daar wonderlike dinge gebeur in Godse skool van swaar kry. God wil nie deur die swaar wat hy in ons lewe toelaat ons ontneem van ons blydskap nie. Hy wil nie die sekerheid van ons verlossing in hom afbreek nie. Inteendeel, en so sê Paulus dit hier, wil hy dit juis versterk. Hy wil ons blye verwagting van die Here laat groei. Hy wil ons met al groter intensiteit laat vashou aan ons hoop, laat vashou aan ons lewe. Hy wil dit alles daardeur versterk. Gelowiges, skryf Paulus hier, het blydskap in hulle swaar kry, omdat hulle bewus is van 'n kettingreaksie wat dit in hulle lewe teweegbring. En hierdie kettingreaksie is swaar kry, volharding, egtheid van geloof, hoop. Die Duitse vertaling praat van lyding, standvastigheid, beproefdheid, hoop. God se leerskool van swaar kry maak sy kinders al sterker. Dit leer ons om te volhard, om vas te byt. Dit suiwer ons geloof van 'n hele klomp onsuiverhede. En wanneer ons geloof gegroei het tot 'n baie opregte en baie egte geloof, dan sê Paulus hoe prachtig, kweek dit hoop in ons lewe. Wanneer my en jou geloof onvoorwaardelik en heeltemal op God gefokus is, dan laat dit die vlam van hoop in ons lewe helder brand, en laat dit daai vlam ook al hoe sterker brand in ons lewe. Daar kom dan in ons lewe 'n gretige afwagting, 'n intense verlange en by tye selfs 'n intense smeking na daardie heerlikheid wat God aan ons beloof het. Weet jy, my eie pa het na 'n siekte, swaar kry tyd in sy laaste oomblikke vir my gesê, weet jy dit, hierdie swaar kry tyd was vir my goed, want dit het my by die Here gebring. Hy het gesê, ek sien daarna uit om te vertrek. En oomblikke later het hy iets van die heerlikheid beleef waarvan die Bybel praat en wat God beloof. Want sy laaste woorde was, Reinder, hoor net hoe sing hulle. My liewe gelowige, ek en jy het 'n hoop wat vas en wat seker is. Dis nie 'n blote ligspieeling wat verdwyn as 'n mens nader kom.
my en jou hoop lê vas geanker in die Here se trou. Dit lê vas geanker in ons Here Jesus Christus se kruisliefde vir ons. Ons het in die Heilige Gees wat in ons woon en wat in ons werk. Al die eerste deposito ontvang van hierdie heerlikheid wat kom. En daar die Gees bly getuig van God se liefde vir ons. Hy bly ons oortuig van God se onverganklike liefde vir ons in ons Here Jesus Christus. Verbly jou daarom in jou hoop as 'n gelowige. Laat die mense wat elke dag saam met jou leef in hierdie tyd, laat hulle sien en laat hulle hoor. En hierdie mens leef daar 'n vaste en 'n versekerde toekomsverwagting. 'N Verwagting wat hy weet om nie ontneem kan word. God gaan hom of haar in sy heerlikheid laat deel. En as die Here dit deur swaar kry in jou lewe, bring tot 'n gretige afwagting, tot 'n intense verlange, selfs 'n smeking by die Here. Verbly jou daaroor. Want ons hoop beskaam nie. Dit is onantastbaar. Dit is vas en seker in ons Here. Amen. Kom ons sing nou ook saam met mekaar van ons lewende hoop as kinders van die Here. Ons sing lied 588. Ons sing daarvan al drie die verse. O God van hoop, gee ons u vrede, leer ons soos kinders op u wag. Lied 588 vers 1, 2 en 3. Thank you.
ons nou saam bid. Onze hemelse Vader, ons dankie dat U ons in ons Here Jezus Christus deur die krachtige werk van U Gees skatryk mense gemaakt het. Ons dankie vir die vryspraak, vir die vrede wat ons by U het. Ons dankie vir die vrye en feestelike toegang wat ons tot U het. Ons dankie dat U Gees in ons 'n blydskap skep wat ongekend is. 'N blydskap deur alle omstandighede heen. 'N blydskap in U. U wat ewig en U wat getrou is. Ons dankie Here vir die vaste hoop waarin ons kan leef elke dag. Dankie dat ons mag weet dit is onantastbaar, vas en seker. En dat ons daarom ook die toekoms met vertroue tegemoet kan gaan. En Here, as U ons hoop wil versterk deur swaar kry, dan bid ons dat U ons in daardie tyd ook werklik sal bystaan, dat ons geloof sal groei tot 'n egte geloof, dat die onsuiverhede uit ons lewe sal verdwyn, dat ons oë vestig op ons Here Jesus Christus. Hy in wie die heerlikheid van ons hoop vas en seker is. Ons wil vanoggend bid vir baie van ons lidmate wat siek is, wat operasies moet deurgaan. Ons wil vir elkeen bid wat deur 'n beproewende tyd in hulle lewe gaan. Wil U gee dat hulle ook daardeur al nader en nader in U sal groei. Dat hulle geloof eg sal word en totaal en al op U gerig sal wees. Dat hulle lewe 'n enige vasgrypende vashou aan U is, ons getroue God, wat sulke wonderlike beloftes aan ons gemaak het. Ons dankie dat ons getuies kon wees ook van U liefde vir ons kinders, van U verbondstrou. Here, laat ons eie doop ons opnuut herinner aan U liefde vir ons. Laat ons oproep, laat het ons motiveer tot 'n lewe van ware toewyding aan U. Skenk vir ons 'n mooi Sondag, 'n feesdag in die Here, en vervul ons met blydskap in U ons Here. Dit bid ons om Christus ontwil. Amen. Na die uitsending vanoggend het U weer geleentheid om liefdegawes af te gee. U kan gebruik maak van 'n bankinbetaling, U kan gebruik maak van Zapper. Vandag gaan dit vir die diakonale kas en dan ook vir Huis Boland. Ons help daarmee van ons inwoners daar om 'n eie blyplekkie te kan behou, ook in hierdie baie moeilike ekonomiese tyd waarin ons lewe. Dit is dan na die diens met die geleentheid vir U liefdegawes. Ons slotlied is vanoggend Skrifpryming 18:6. Kom ons sing daarvan
al 15 verse met vreugde, met zekerheid, met een levende verwachting, want ons is mensen met hoop. Kijk nou hoe die Heere u seën om ook verder te gaan leef in geloof, in liefde en in hoop. Die genade van ons Heere Jezus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Geest is en bly met u. Amen.